terug allemaal bij ons kinderkerk. Ek is Carla, vir die wat julle my nie ken nie, en die is Kinjida. Ons is so opgewonde vir ons lesie vandag, so ons gaan vinnig inspring. Geniet dit! Hallo allemaal, ons is so opgewonde vir ons lesie vandag. Ons is besig om te praat oor die kleur goud. Ek is super opgewonde. So vandag praat ons oor iemand wat baie speciaal was vir God. Hy was 'n koning. Wie van julle dink julle kan raai wie dit was? Ons gaan kyk. Julle kan julle Bybels by 1 Samuel 16 oopmaak en julle hoef nie saam te volg nie, maar dit sal cool wees as julle kan. So this story is about King David. But first we're going to look at the first king of Israel. Saul was the first king of Israel and he was very much loved by the people and God found him very, very special. And he listened to God, and it went well with Israel. Maar een dag het Saul net besluit, hy gaan nie meer na God luister nie. En dit het baie begin sleg gaan met hom. Ons is ook baie speciaal vir God, net soos Saul was vir God. Maar as ons nie luister nie, gaan ons nie meer gelukkig wees nie. Ons gaan aan met die story. So, een dag het God met 'n profeet, Samuel, gepraat, en vir hom gesê hy moet 'n nuwe koning gaan soek. Samuel would have to pour oil over the new king's head to show or symbolize that he will be the new king. So God het vir Samuel gesê, hy moet vir Isai en sy seuns 'n groot spesiale maaltyd reël en een van die seuns sal die nuwe koning wees. Samuel did as God instructed and invited Jesse and his sons to a very special dinner. At the dinner, Samuel was very curious about who the new king would be. He wondered, would he be tall, would he be handsome, would he be strong, would he be smart? But he did not yet know who the new king would be. So Samuel vra toe vir Isai om sy seuns voor hom te laat verbyloop en hy sal dan weet wie God gekies het as die nuwe koning. Die oudste seun, Eliab, was die eerste seun om voor Samuel verby te loop. Samuel thought to himself that surely this big and strong and handsome man would be the next king. But God doesn't look at people the same way we do, and Eliab was not the new king. Een vir een het die seuns van Isai voor Samuel verbygeloop, en elke keer het Samuel gedink, sekerlik sal een van hierdie sterk jong mans die nuwe koning wees, maar God het elke keer nee gesê. Samuel was naderhand bietjie bekommerd, want al die seuns het al verby hom geloop en nie een van hulle is die nuwe koning nie. Hy begin toe wonder of hy vir God reg geluister het, of hy reg verstaan het wat God vir hom gesê het. Samuel vra toe vir Isai of hy al sy seuns voor hom laat verbyloop het. En Isai kyk so en hy sê, nee, daar is nog een seun, die jongste. Wie kan raai wat sy naam is? David. Die jongste seun se naam is David. En ons almal wat ons Bybels goed ken, weet dat David die nuwe koning sou wees. David was baie, baie spesiaal vir God. Al was hy die jongste en was hy net 'n skaapwagter. Ons is ook super spesiaal vir God en hy is super lief vir ons. Hy het 'n baie, baie groot plan vir elkeen van ons. Onthou julle in die begin het King Judah op die vloer gesit en 'n legkaart gebou? He looked very confused and he couldn't really finish the puzzle. Do you know why? Because there was a missing piece. David was the missing piece in this story. He was very special and the story would be unable to continue if David wasn't part of it. Ons is ook so. Ons is baie spesiaal vir God. Net soos 'n legkaartstukkie is ons ook baie spesiaal vir God. Hy wil ons gebruik om ander mense se lewens beter te maak, om die wêreld beter te maak. So dit is hoekom ons vandag oor die kleur goud praat. Goud is 'n baie spesiale kleur. As jy dink aan die kleur goud, dan dink jy aan konings en juwele en geld en diergoedjies, baie spesiale goeders. En ons is ook soos goud. Ons is baie spesiaal vir God. So vandag gaan ons afsluit met 'n gebed. Ek hoop julle het dit almal geniet saam met ons. Ek het dit baie geniet. Volgende week gaan ons aan met die lesie en ek is baie opgewonde om weer saam met julle te wees. Kom ons bid saam. Thank you Lord God that you love us so so much. Thank you that we are very very special to you. Thank you that we fit into the world like a puzzle piece. Thank you, Lord God, that you love us so, so much. Amen. Bye.